lyk sy ver weg te vlieg, is altyd die hoogtepunt in my lewe. Na vreemde lande waar die winde anders waai, en die son op 'n ander manier opkom, en eintlik op ander plekke ondergaan, waar die mense ander tale praat. Ek wat ek nou nie het nie moet bly. Ek is op pad na Nederland. Hollands, Nederlands, wat ook al. Op die ou end is Afrikaans, 'n Afrika-reïnkarnasie van Hollands. Dis alles cash. Virgin Atlantic is die lugredery wat my gaan vervoer na die land waar my voorsate eers gewoon het. Prinsoo is toch 'n Nederlandse fan. Virgin Atlantic gaan my net hier kom oplaai en my vat via Londen tot daar waar die eerste prinsloos die lewenslig aanskou. Suurstof druppels, want as die suurstof in Londen het, vitamines, dis nou genoeg, ek kan nou nie meer. Ai, toch, so baie goed wat ek nog moet doen. Drafstap, altyd op 'n drafstap. My honde, ek hoop nie, hulle gaan te veel verlang nie. Good afternoon. How are you? I'm well, thank you. How are you? I'll be ready in a second. You will make your nurses more open as well. Bye. Bye. En Merwe Skoolse beroemde leerstoel in Afrikaans aan die Universiteit van Amsterdam, vroeger die gemeentelike universiteit, is na byna 30 jaar heringestel. Ena Jansen, vroeger van Wits, is daar as hoogleraar aangestel. Ena was ook my buurvrou in Melville. Hoe beland die mens waar jy is? Wat se drome droom jy? Jena, dis baie lekker om my buurvrou hier in die vreemde, in die buitenland te sien. Ja, ineens kom jy die trappe op, terwyl ons mekaar wissel by die garage en die straat of so sien. Ja. Jou verbintenis met Nederland strek natuurlik ver terug. Jy het al van tevore hier gebly in Nederland. Vir 6 jaar, denk ek, het jy gesê. In totaal 10 jaar. Ek was eers, ek het in 1974 was ek klaar op Stellenbosch met my M-graad oor Karel Skooman, en toe ek literatuurwetenskap in Utrecht kom studeer. So ek was 4 jaar lang in Utrecht en daarna wou ek nog nie terug aan Suid-Afrika toe nie. En ek het toe daarna nog 6 jaar in Amsterdam gebly. Jy het natuurlijk ook groot geword as predikantsdogter. Was dit in die Kaap? Nee, my pa was in Natalse gemeente. Natal. Hy is 'n Vrystater, het op Stellenbosch studeer en my ma is 'n Bolander. Maar toe is die eerste gemeente wat hy kry op die platteland van Natal, Colenso, en dit is waar my tweelingsussie Christine en ek toe ook groot geword het totdat ons 6 jaar oud was. En toe is my pa na Utrecht, die Natalse Utrecht, want ek het later weer hier kom studeer ook in Utrecht.
En dit, daar die 4 jaar in Utrecht, was eindelijk my plattelandse vorming gegee. En nou, jou liefde vir die literatuur, waar het dit begin? Dit is, ek wou eindelijk 'n journalist geword het. Maar jy was toch 'n journalist gewees? Was jy nie beeldse correspondent vir die ruk nie? Ja, ek het in die tyd toe ek nou vryskut journalistiek gedoen het, was ek die ek dink hulle het die stringer genoem of so iets, die buitenlandse correspondent. En ek het ook vir koerante hier gewerk. Ja, jy was ook aan die hoof van die Universiteit van Witwatersrand, se Afrikaans-Nederlandse departement, 'n baie beroemde departement. Maar jy was ook deel van die Afrikaanse skrywers wat na die Watervalberaad in Zimbabwe gegaan het om met die ANC te praat. Hoe was die ondervinding vir jou en wat het julle daaruit geleer? Die Afrikaanse skrywers en letterkundiges wat gegaan het, het byna 'n opdrag gekry van lede van die ANC wat ons ontmoet het toe, om ook te sorg dat die verhale wat in ons gemeenskappe leef gehoor word. En jy weet, die soort herinneringswerk, die optekening van klein geskiedenisse, dat dit gedoen moes word. Dit was asof hulle, die opdrag, as ek het so kan sê, was wees besig met jouself, met jou eie mense, met jou eie omgewing en hou jou ore oop en jy weet, berei jouself soof kultureel voor vir verandering. Dit was 'n baie, baie emosionele gebeurtenis. Ek onthou toe ons allemaal al weg is in 'n bus en Brighton en Jeremy Cronin en Vernie February en Barbara Masakela het allemaal so op die stoep van die hotel gestaan en hulle het gehuil en ons het gehuil. Dit was, en 6 maande later het die poorte oopgegaan en kon allemaal terugkom Suid-Afrika toe. Ina, jy het natuurlijk ook hierdie wonderlike boek geskryf oor Elisabeth Eybers. Waar het jou fascinasie met Eybers begin? Ek weet, my ma het self altyd gedigte van Elisabeth Eybers voorgedra, toe ons nog in klein gemeentes op die platteland van Natal gebly het. Ek het self, toe ek hier kom studeer het in 1974, het ek haar enkele maande later al opgesoek. En ons het dadelijk baie goed oor die weg gekom op 'n persoonlike vlak. Weet, later het ons gesê, miskien het dit te maak met die feit dat ons albei predikants dogters is. En jy weet, dat ek haar, toe was ek nog maar 23 en sy was seker 63 of so iets. En ek het haar toe deur die jare dikwels gesien, maar ek wou nooit byvoorbeeld oor haar werk resensies of so skryf nie. Ja. En toe, baie jare later, toe ek al terug is in Johannesburg, en allemaal praat van hulle moet hulle D's doen en hulle moet promoveer en so, toe dacht ek maar, Elisabeth Eybers is absoluut die ideale onderwerp vir my, want dit is haar werk is so uitsonderlik vanweer die feit dat twee stelle lesers dit goed begryp. Ja, want sy was natuurlijk ewe populair in beide lande en het ook in beide lande gelijk gepubliseer. Ja. So, toe was ek baie blij toe die proefskrif in die boekvorm Afstand en Verbintenis bekendgestel is en dat jy by die bekendstelling ingestem het as goeie buurvrou om nog 'n gedig te lees. Onthou jy dit? Ja, ek onthou dit goed. Ja. Weet jy, as ek van my huis hier na by die Rijksmuseum na die Vrye Universiteit waar ek klas gee, is ongeveer 20 minute op die fiets en halfpad is haar appartement op die stadionkade. En so ek gaan baie dikwels as ek klaar klas gegee het, maak ek my fiets vas en gaan ek by haar langs. En na die hele dag se Nederlands pratery en Nederlands skryf en alles so moet doen, is dit vir my regtig is 'n soort ruspunt. En nou omtrent jou werk hier, hoe het dit gebeur dat jy die pos nou gekry het by die Vrye Universiteit van Amsterdam? Ja, die afgelope paar jaar het ek alle kansen wat ek gekry het benut om gastdosentskappe in die buitenland te doen.
En toe is daar een pos by die universiteit, by die Vrye Universiteit geadverteer. Maar so op 12 Mei 2000 was die onderhoude en die aand het hulle my gebel om te sê dat ek die plek, die posisie gekry het. Ja. Maar nou het jy ook pas gehoor dat die leerstoel vir Afrikaans aan die Universiteit van Amsterdam ook ek is seker 'n bietjie inhalig wat dit betref, want ek het 'n vaste volle posisie by die Vrye Universiteit. Is dit nie vir jou nogal iets wat intimiderend om die skoene te moet vol staan van iemand soos NP van Wyk Lou, as jy nou die hoof word van die Afrikaanse departement aan die Amsterdamse Universiteit? As ek na die voorgangers kyk, weet ek ook dat ek 'n totaal ander soort invulling aan die posisie sal gee. Mens voel natuurlik geïntimideer, maar ek is baie entoesiasties om dit te begin doen. En Ena, jy lewe lekker hier, né? Ja, dis erns, is dit in sommige opsigte 'n harder lewe. Jy weet, jy pak nie jou inkopies in jou volksie en stop voor jou deur en dra dit gelykvloers na binne nie. Ja, ek moet sê, die trappe van jou is nogal 'n uitdaging. Ja. Nee, as ek hier aankom met die sakke, dan roep ek bel Laik aan en laat my huisgenote kom help dra aan ons aan ons proviant. Of jy dit in die systeem kan uitwerk met 'n soort van 'n katrolsysteem wat jy op katrol. Nee, ons dink ook al daaraan, mense moet rekening hou met knieën wat stywer word en allerhande goed wat seker oor 'n paar jaar kan begin. En dan is dit seker vir jou ook makliker om die skuif te doen hiernatoe, omdat jy ook persoonlike emosionele betrokkenheid hier gehad het met iemand. Ja, ek het regtig in 'n groot geluk gehad wat dit betref, dat my professionele lewe en my persoonlike lewe het albei so uitgewerk dat ek inderdaad hier wil wees en nie met my hart op 'n ander plek is nie. My ouers woon in Suid-Afrika, my familie is daar, maar my partner is hier en ja, dit werk uitstekend uit. Ek het nou met heel wat mense gepraat in Londen, veral jong mense wat in hulle massas eintlik oorgetrek het. Dis natuurlik vir hulle lekker om pond te verdien, dis vir hulle baie maklik om te reis van daar af. Maar is daar tog dinge wat jy mis as jy terugdink aan Suid-Afrika? En indien wel, wat mis jy die meeste? Ek mis die meeste ons straat. Dis 'n lekker straat. Dis 'n baie lekker straat. Ja. Ek het deur die jare baie lief geraak vir Johannesburg. Ek het nie besef hoe dit eintlik my soort sentrum sou word nie. Weet jy, ek mis die uitsig oor die Melville koppies. Ek mis die stappe langs die dam, Melville se kafietjies. Jy weet daai hele soort en eintlik mis ek ook die dat jy mense sien wat jy ken. Ena, wat dink jy omtrent die ewige taaldebat wat aan die gang is by die huis oor die voortbestaan van Afrikaans? Weet jy, in my omgewing in Suid-Afrika vra mense dit, ook familie. Maar ek het 'n soort gevoel, weet jy, daar is nou al so baie Afrikaans sprekende mense in die hele wêreld. Ek het 'n gevoel, jy weet, Afrikaans kom nou op allerlei plekke waar dit van tevore nie gepraat is nie. Ja. En ons is in 'n baie gelukkige situasie dat Afrikaans sprekende mense nou verwelkom word. Jy word nie as 'n soort obskure, verdoemde behandel nie, want ek kan my dit ook nog baie goed herinner hoe dit was natuurlik. So ek het 'n gevoel dat daar allerlei variante miskien van Afrikaans is, wat in elk geval in die land self veel te min plek gekry het, en wat nou byvoorbeeld in die boeke van Kwela en skrywers wat optree op allerlei kunstfeeste trots is en laat blyk waar hulle watter soort Afrikaans hulle wil praat. Ja. So ek is baie optimisties en verras ook oor die verskillende soorte van Afrikaans. Dink jy nie ook dat ons skrywers tog die taal aan die gang hou nie? Ja. Nee, ek dink dit is ook 'n groot rede hoekom ek so graag hierdie plek in Amsterdam, hierdie leerstoeltjie wil vol sit. Weet jy dat ek regtig struktureel betrokke kan bly, sodat ek soveel moontlik met kollegas wat dwars deur Nederland ook besig is met Afrikaans, om dit te ontwikkel en mense uit te nooi.
En dit is regtig verstommend hoe baie studente in Nederland bezig is met Afrikaans. Die klasse wat aangebied word in Afrikaanse letterkunde is verstommend. Ja. En dit gebeur, in Polen is daar mense dan bezig, in Hongarije, in Rusland natuurlijk al een hele klomp jaar, in Amerika. Ja, iemand sê vir my juist in Engeland, dat iemand geskryf het in Engelse courant, he's as tough as biltong, sonder om biltong te probeer verduidelik. So biltong is al opgeneem as Afrikaanse woord in die Engelse spreektaal. Ja, ja, ja. Jena, wat is jou drome vir die toekomst? Of waar sien jy jouself oor so 10 jaar? Ja, ek vermoed ek sal hier bly totdat, definitief hier bly totdat ek aftree. En in Nederland werk mens tot jou 65ste, dis die standaard. O ja. Ek sal graag gereeld terug aan Suid-Afrika toe. Ek het soms, jy weet die besef dat ek nog heel wat self wil skryf en oor navorsing wil doen. Maar ek het ook een groot gevoel dat ek baie meer wil consumeer weer. Weet jy, ek wil baie meer lees. Ek kan voel hoe my voete nou weer begin juk om baie te reis. Denk jy, gaan een kans kry met te doen? Ja, yes, ek weet nie, die jare is nogal, ek sien hoe vol geprogrammeerd dit is. Jy weet, die mense die een sper datum na die ander wat op jou wag. Jy nou, op hierdie program plant ons graag een boom. Vir allemaal wat op die program verskyn. En die boom word dan een soort van een symbool van jou, van jou groei, van jou leven. So jy moet nou vir my sê, wat boom moet ek vir jou plant, want dit moet daarom een boom wees wat vir jou betekenis het, of jou geliefde boom is. Een paar jaar gelede toe ek een boom geplant het, daar langs jou, het ek een akkerboom geplant. Ja. En ek het vreselijk gehuiver tussen een plataan en een olijf en een akkerboom. En toe het ek uiteindelik een akkerboom geplant. So een van die twee bome hou ek baie van, plataan of olijf. Maar van ek hier is, miskien moet het een meer inheemse boom wees. Ja. Want ek wil maar hê, jy moet die boom plant by my huis in Melville. Wil jy, ek gaan daar, op jou stuk saaipaadjie, miskien is daar meer plek as by my, want ek kan dit makkelijk sien. Awesome, en ek gaan gereeld terug. Ja, maar wat denk jy, een type doringboom, een koersboom? Ja, so'n plat doringboom is miskien een mooie. Veel platte. Ons sal kyk of ons jou weer na kan plant. Heerlijke rooi wijn in die koue drink hier so dikwels Suid-Afrikaanse wijn, maar ook hou ek daarvan om hierdie is Australiese wijn. Mm. Maar Siciliaans, laas jaar was ek op Sicilië. Mens kry wonderlike. Ja, dit is interessante soort wijn. So ons koop maar een bykie her en der. En nou, het reen nou so vandag, het reen nou al een hele paar dagen. Het lyk maar het gaan reen vir die rest van die week. Wat doen jy as jy nou nie werk of klas geen? En as het so is. Mens moet maar so'n bykie duik tussen die baie deur. Jy weet, daar is een Hollandse uitdrukking, ek sien die baie hangen. Oh ja? En mens kan inderdaad sien wanneer het gaan reen. Ja. So ek, mens hoef nie al te dikwels met jou reenhoed op te fiets nie, as weet jy. Maar ek hou daarvan om buiten die stad te gaan wandel, te gaan stap in die bosse of op die hei. En net daar achter is die Van Gogh Museum en die Stedelike Museum. Op een sondagochtend gaan stap ek baie keer in die Vondelpark. Ja. So dit is ook net omtrent 5 minute hier vandaan. En dan natuurlijk hierso, ek sien ons eerste krokusies. Ek sien die krokus. Is aan die uitkom. Ja. Ek sien ook die salieplant lê op sy rug, op sy sy van al die en die roosmarijn. Ja. Toe ek met Christa van Lou gepraat het, toe het sy vir my gesê dat hulle nou Afrikaans wil ophef van 'n kombuistaal na 'n werklike spreektaal. Toe vraag van wat het sy nou juist bedoel met die kombuistaal. Toe praat ons oor die feit dat Afrikaans werklik ontstaan het as 'n taal wat deur vroue dalk geskep is en veral deur hulle huishulp. Dink jy dis reg? Ek meen, ja, wel my liewe ex-kollega by Wits, Edith Wright, het haar professorale rede gegee oor die bydrae van vroue
tot die totstandkoming van Afrikaans en die erkenning wat het gekry het. Maar dit is inderdaad, na my gevoel, is dit een absolute hybride taal wat ontstaan het vanweë die samenkomst van mense uit Afrika, maar vooral ook uit Maleisië en Indonesië. En hoe meer ek lees, hoe meer is my opvatting ook dat dit 'n taal is wat deur die donkerder mense van Suid-Afrika in die Kaap gepraat is en die wit Hollandse vroue, en dat eintlik teen die tyd in 1875 en so toe die taalbewegings begin het, dat die prestige is wel aan die taal gegee deur wit mans. Dus het is eindelijk half gekap. Maar die, ja, ek het een baie weet, sterk gevoel. Natuurlijk, ek is nie een taalhistoricus nie, maar van wat ek lees, is dit vir my steeds meer oortuigend. Ja, maar dit maak toch net sin, nee, dat in die kombuis, dat juist die een plek is waar vrouens met mekaar sou moes communiceer oor taalgrense van uit verskillende taalgroepen, en dat dit een geweldige invloed sou hê op een taal soos Afrikaans. Ja, dit is waar na my gevoel ook Afrikaans ontstaan het, vanweë hierdie samensmelting van kulture, van verskillende groepe. En dit was 'n taal wat moes ontwikkel, omdat mense van soveel verskillende groepe moes communikeer met mekaar. As jy net een klein beetje begin jou verbeelding ook gebruik oor wat die situasie aan die Kaap was destijds, dan besef jy dat het die ontmoetingsplekke, sê maar hier in Nederland of in Europa sou mense praat van die mark, ja. Die marktaal. Ja. Maar in Suid-Afrika was daar seker ook marke, ek weet nie of het in die Kaap bestaan het nie, maar die kombuise was sekerlik daar, ja. En dit ja. was die ontmoetingsplek van bruin en wit om mee te begin. Twee kleuters in die Vondelpark bly staan, een klein oneindigheid lang, hand in hand. Smetloos geteken drijf die dubbel swaan. Gesplete hart van hals en dubbelhals. Geskulpte vlek met dubbelvlek teenaan. Geslote snavel deinserig vervals met een kant lug en water ander kant. Versadig van die roerlose gesig pluk hy die seentjie plotseling aan haar hand verder gaan. Sleep haar tot evenwig as sy nog strompelend omkyk na die swaan. Verby die bome druis die straatrumoer. Van skopfiets tot trapfiets gepromoveer, bromfiets tot motor, sal hy konstateer, die wiel sy orde teken, dat hy lid is van die kollektieve lilliput. Maar sy sien webbe onder water roer. Misschien is dit die laaste dag van staar en grondeloze verwondering. Wat sou hy weerloos wordend wees oor 30 jaar? Een sakelike barbaar, een fijn satis, een doctrinaire Hollandse meneer, en sy een druk slagvaardige mevrou met een allure van dit is soos dit is. Die swaan bly oor sy dubbelbeeld gekeer. Lieve Ena, ek het nou net hier op jou sypaadjie en in jou erf rondgestap. En daar is net die plek vir 'n boom nie. So ek het jou boom, jou platkruin, doringboom nou hier by my geplant en ek sal goed na hom kyk. Dit is seker al lekker lente by julle hier by ons raak het herfs en ek sal sorg dat hierdie boompie dit deur die winter maak.